Right, so jy soek daai lekker middeltrekker wat vir jou plus minus alles kan doen, nê. Ek is hier by OVK in Hopetown vandag. Okay, so as jy in die besprekingsareas is, jy weet daai is die tipe trekkers wat jy kort, nê. So 180 perdekrag, lekker in die middel en jy kan alles met hom doen en daai een het al die bells en whistles op. En as die pryse jou pla van die ander goed, dan weet jy, hier is die adres om by te draai. Michael, ek het Nee, goed en jy, Choppie? Nee, wat doodstil rustig. Okay, hier aan my regterkant, jou linkerkant, nê. Massey Ferguson 7S 180. Verduidelik my gou, jy sê die trekker is vol gespek, die hele lot. Wat kry ek basically in hom? Choppie, en hom gaan jy nou alles kry van jou Trimble stelsel tot en met jou Dyna 6 gearbox wat jy in hom in gaan kry. Jy het kom ons stap net so om die trekker. Ek kan jou seker net beter wys hier in die trekker wat jy alles gaan kry. In hom gaan jy nou al jou toerustingkies wat jy binnekant kry wat nou lekker is van hom. Onthou die ou 18s wat ons gekry het, jy mos daai T-bar gehad. Yes. In die trekker het jy alles op die remote wat jy kry op jou lift. Hierso jou 1 en 2 vir jou hasie en skilpad. Op die trekker het jy jou C1, C2, maar wat hom is, hy is die power shift gearbox, hy is nie 'n BT nie. Jy kan hom spec as jy wil ook in 'n BT, maar dis nie altyd nodig nie. Maar hierdie is jou redelike middelslag trekker. In ons area kan jy met hom redelike implemente hanteer. Jy kan met hom 'n strooier vat, jy kan met hom 'n ripper, 'n sewe tand ripper vat en jy kan met hom redelik al jou middelslagwerkies met hom doen. Ja, jy weet jou tapkar. Planters en al daai tipe van goeders. Planters kan jy met hom vat. Jy kan 'n lekker 8-ry planter met hom vat. Jy gaan nou net nie met 'n groot 24 ry of 'n 16 ry met hom nou gaan werk nie. Ja, maar jy het in elk geval die draaiplek vir Nee, daai jy het nie. nie draaiplek vir hom. En dan gooi hom gou hierdie stuurwiel so 'n bietjie af, want ek meen ek love hierdie Massey stuurwiele, die nuwe goed, nê. Lyk amper voor dit nou voel of jy op 'n resies kar sit. Dit voel so en is baie lekker. Baie gerieflike trekker om mee te werk op. Okay, right. En sê gou vir my, as ons kyk na die ander specs op hom, ons het nou die 180 perdekrag hierso. En wat kry ek die 7S alles? 7S se begin op jou 155. En dan gaan hy oor na die 165 toe en dan gaan hy oor na die 180 toe en dan die 210. Die 210 kom uit in 'n VT wat ons standaard Suid-Afrika toe bring. Jy kan hom in 'n Dyna ook, maar ons verkies hom in 'n VT gearbox. En olie vloei op hulle? Olie vloei op hom is 'n 110 liter olievloei. En dan het jy, wat nou lekker is met die trekker, agterop hom het jou hidroliese toplink. Ek weet dis al 'n paar boere wat gesê het kan hulle nie hulle sin afval, hierdie ene afval en die ander een terugsit nie. Wat vir jou baie lekker werk vir jou implement, hoef jy nie aan mekaar uit te klim. Jy en moet te pas stel op nou, nou weet ons waar's 'n Dit is toplink die ding. as jy môreoggend hier kom, die battery gaan nog nie wees by toplink nie Toplink meer nie meer nie. En op hierdie trekker het jy al jou ports wat jy nodig het. Jy het jou isobus control, jy het jou hydraulic trailer brakes, jy het dual control wat ons nie sommer in Suid-Afrika gebruik nie, maar jy het dit. En dan het jy al jou necessities vir jou plantery, vir jou damp en al jou load sensing en al die goed wat jy ook op hom kan kry. Okay, en dan sê vir my deals, daai tipe van goed, as ek nou in daai rigting wil gaan, kan ek dit kry of kom dit op die groter modelle? Jy kan hom in deals kry. Jy kan hom in deals, maar dan gaan hulle hom op 480 agter, nie 520 sommer nie. Dan gaan hy op 480 deals uitkom. Met jou, so as ek ouens wat wil row crop, daai tipe As hulle van by row. Row crop werk wil doen. Die ouens wat nou al die 7S'e gekoop het, wat is die terugvoering wat julle gekry het van hulle af? Die 7S'e wat ek nou verkoop het, is ouens baie mee tevrede. Hulle werk baie gerieflik en die ouens geniet hulle baie. Okay. Jy sê hierdie ouetjie is dan nou nog beskikbaar, hy's in stock, né? Nee? Hy is beskikbaar. Ek weet daar's 'n kliënt wat einde volgende week gaan kom kyk juis na hom. Ja, maar jy sien, hy sal vinnig moet teken, Hy hè. sal moet vinnig teken. Hy moet teken voor die video uitkom. Voordat hy uitkom, sal hy moet klaarkom. Uitstekend, Mike, dankie baie. Dis reg. Right, so, as jy in die mark is vir 'n 180 of iewers daar tussen 'n 155 en 'n 210 perdekrag trekker, Massey Ferguson 7S. Definitief bang for buck, baie baie goeie opsie. Linkie bo of hier onder. En as jy in die Noord-Kaap rond is, dan weet jy hy staan een op Hopetown. Kan hom net kom haal.